Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week by les 4, Vrees God en gee om heerlikheid vir 15 tot 21 April. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 12. Dit lees: Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Ek lees weer: Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Kriekort. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n voorreg om u woord oop te maak en daaruit te leer. Ons bid u Gees van God dat u ons asseblief insig sal gee in u woord in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons het weer vir Mike Groenewald hier by ons. Mike, baie welkom, baie dankie die saam ons vandag se les doen. Dankie David, lekker om hier te wees. Amen. Vandag is ons by Maandag 17 April, om God te vrees en om gehoorsaam te wees. Die les sê hierso, weer eens begin met 'n vraag, wat leer ons uit die res van die skrif, oor hierdie oproep om God te vrees? So ons kyk nou nog steeds, Mike, na hierdie gedagte om God te vrees. En dan vooral ons bekyk na Deuteronomium 6 vers 2, Psalm 119 vers 73 en 74, as ook Prediker 12 vers 13 en 14, dan vraag hulle, wat is die gevolge wanneer een mens besluit om God te vrees? Nou Deuteronomium 6 vers 2 sê, dat jy die Heere jou God kan vrees, en al sy insetting en sy gebooi wat ek jou beveel te hou, jy en jou kindskind, al die dae van jou lewe, en dat jou dae verleng kan word. En dan Psalm 119, vers 73 en 74 sê, U hande het my gemaak en my toeberei, maak my verstandig dat ek u gebooie kan leer, die wat u vrees sien my en hulle is bly, want op u woord wag ek. En dan Prediker 12, vers 13 en 14 sê, die hoofsaak van alles wat gehoor is, vrees God, en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense, want God sal elke werk bring in die gerig, wat kom oor al die verborge dinge, goed of sleg. So Mike, wat is die gevolge, wanneer een mens besluit, om God te vrees? Ek denk as jy God gaan begin vrees, gaan jy die gebooie onderhou, want dis een ding wat jy gaan basis van jouself wil doen, jy gaan die gebooie wil onderhou, en jy gaan basis besef, elkeen van ons is deur die genade van die Here gered. Daarom gaan dit ons daaglikse behoefte wees om sy gebooie te onderhou. Amen. Ja, soos wat hulle vra hierso in die lesie, hulle sê, wat is die gevolge wanneer 'n mens besluit om God te vrees? En soos jy tereg sê, om God te vrees beteken om onderdanig te wees aan sy wil, met ander woorde die onderhouding van sy gebooie. Dit is 'n eerbiedige houding, daai vrees. Dit is om aan hom onderdanig te wees en God te gehoorsaam, om God en sy gebooie te gehoorsaam. Genade vrywaar ons nie van die verpligting om sy gebooie te gehoorsaam nie. Die evangelie vrywaar ons dus van die veroordeling van die wat die wet bring, maar nie van ongehoorsaamheid nie. Nou, jy het seker al baie gehoor, Mike, van mense wat sê, ja, maar ons hoef nie die gebooie te gehoorsaam nie, want Jesus het vir ons gesterf op die kruis. Ek meen, maak dit sin? Ja, daar is baie wat so sê, maar ek denk nie hulle weet wat die wet aan die kruis vasgeslaan is nie. Ja, so, omdat Jesus gesterf het op die kruis, beteken dat ek aan die oorspel pleeg? Nee. Beteken dat ek aan die Here se naam uitelik gebruik? Nee. Nee, inteendeel, omdat hy vir my gesterf het op die kruis, gaan ek dit nie doen nie. Nee? So, genade bevry ons nie net van die sondeskuld nie, van die verlede se sondes wat ons gereinig word nie. Dit bemagtig ons ook om Gods vreesend te leef, om getrou aan God te wees, om gehoorsaam aan sy gebooie te wees. Ons les in Romeine 1 vers 5, die Nuwe Afrikaanse Bybel sê, deur hom het ek die genade ontvang om apostel te wees onder al die heidenasies, om tot eer van sy naam mense tot geloof en so tot gehoorsaamheid te bring. So selfs ou Paulus hierso, waar die mense gebruik van sy geskrifte, waar hy nou kan sy sê, nie, jy hoef nie die gebooie te gehoorsaam nie. Hy sê hierso, hy het mense geroep, hy word deur die genade van die Here geroep om mense tot gehoorsaamheid te roep. So, daarso is, maak ek klaar nie sin nie. Die lesie sê, hierso party mense het die vreemde opvatting, dat verlossing deur genade die wet van God nietig verklaar.
Mense glo werklik daarso waar Jesus gesê het, ek kom om die wet te vervul. Hulle sê vervul beteken hy kom die wet vernietig, hy kom het wegvat. En dit is glad nie wat die Here daarso vir ons sê nie, nee. Vir sulke mense, vir enige praatjies oor gehoorsaamheid, sê hulle nee, maar dis wetties. Julle is nou net wetties. Maar die vraag is, wat Jesus sê vir jou, jy moet nie gehoorsaam wees nie. Is dit die Jesus wat die mense graag wil hê, hy moet wees, of praat ons nou van die Bybelse Jesus? Want dit is Jesus wat gesê het, dat ons hom moet gehoorsaam, omdat ons hom lief het, nie? Die wet is immers 'n getroue afskrif van Jesus, van die Here, van God, sy karakter. En die Bybelse Jesus sal 'n mens nooit so ver bring om Bybelse leerstellings as minder bindend te beskou nie. Jesus Christus, hy is die waarheid en hy is die leerstelling in praktyk. Met ander woorde, om na Jesus te kyk is om te sien hoe die wet vervul kan word. Ek meen, alles wat Jesus het nooit enige wet gebreek nie. Hy het die wet volbring en ons moet in sy voetspore volg, nee? En wat is 'n beter voorbeeld kan jy hê as die Here self? Hierdie laaste paragraaf in die lesie sê, Openbaring se finale wekroep doen 'n ernstige beroep op elkeen wat daadwerklik in Jesus glo, om alles wat hy ons bied ten volle te aanvaar. Vrees God is die drie engele se oproep aan ons, waarin ons dan uiting gee deur te glo in sy reddende mag, en waardeur ons bemagtig word om Gods vreesende en gehoorsame lewens te lei. Die vraag aan die einde van die dag, let op Jesus se woorde in Matteus, is nou Matteus 10 vers 28 Nuwe Afrikaanse Bybel sê, moenie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie, nee, vrees hom eerder, hier kom weer die gedagte van vrees in, nee, wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat vergaan. Hoe help het 'n mens om die ware betekenis van die eerste engelse openingsbevel beter te verstaan? Nou maak hierso sien ek hierso, as jy God gaan vrees, gaan jou liggaam en siel nie in die hel vernietig word nie. So met ander woorde dan, vrees is gelyk aan? Dis basies maar gehoorsaamheid aan God se wil en sy gebooie. Ja, en as mens gehoorsaam is, dan gaan jy gered word, nie. Nie omdat jy gehoorsaam is nie, maar omdat die Here jou hart verander het. Omdat jy hom lief het, is jou lewe nou verander. Wil jy nou die Here se wil doen? Moenie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak nie, met ander woorde vir die mense nie, maar die siel nie kan doodmaak nie. Die Here wat die lewe op einde van dag gaan eindig. Nee, vrees hom eerder wat sowel die liggaam en die siel in die hel kan laat vergaan. En met wie gaan dit gebeur? Wie gaan vernietig word op einde van die dag? Die wat gehoorsaam of ongehoorsaam is? Gehoorsaam. Die wat ongehoorsaam is, nie? En hulle is ongehoorsaam, want hulle is nie lief vir die Here nie, nie? Mike, baie dankie dat jy weer vandag saam ons les gedoen het. Sal leef ons afsluit met gebed. Terug, dankie David. Maak toe die oor. Dankie Here dat ons weer kon leer, dat ons U moet vrees. En uit daai vrees sal ons dit U gebooie onderhou, sodat ons die ewige lewe kan beërwe, dat ons nie gaan vrees vir die dood nie. Baie dankie vir al die genade. Amen. Amen. Baie dankie Mike. Baie dankie julle saam so ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.